a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. Goeiemôre, baie welkom by ons oggenddiens so op hierdie lieflike Sondagmôre en dis vir ons wonderlik om so saam met julle te wees. Ons wil vir almal op ons Facebook en YouTube channel ook baie welkom sê. Ek sou graag die voorbiddingslys vir u wou lees, maar dis te lank. Maar ons wil regtig vir u vra dat u maar besonder sal bid. Daar's 'n hele klompie mense, ons dink aan besonder aan Korna, waar ons vir Andrei gister ook dan kom afskeid neem het van hom, en besonder vir Etna, dat die vir haar ook net sal bid. Maar jy sal die lysie vind op die, dit is op WhatsApp, op die groepie, en dan een klompie verjaarsdag, wil ons net vandag noem. Ek sien Domie Jan, jy verjaar nou die 11de, Magda Swanepoel die 11de, Tessa Maree die 12de, is dit nou Zianey Du Plessis die 12de, Annikie Besuidenhout die 13de, Chris Kritsinger die 13de, Gert Ras ook 13, Laurens Witkat, hy verjaar die 15de, Bets van Rooyen die 16de, Jana die Jager die 17de, en as ek nou hier vinnig kan kyk, Chandrie Du Plessis die 17de. Baie geluk aan almal van julle wat verjaar in hierdie week, mag julle geseënde week hê, en mag die Here dan ook in hierdie moeilike tyd, waar dit maar nog moeilik gaan daar buite, met baie mense wat siek is, in die gemeente, kom ons hou aan om vir mekaar te bid. Ek sê, ons is soos 'n wolk van gebede, waar ons dra mekaar deur gebede. Kom ons, ek gaan net so dan, net daar by die huis, maak die oogies toe, dan bid ons net saam. Ag, liewe Here, baie dankie dat ons vanmôre so by mekaar kan wees. Here, al is dit dan so ook op sosiale media en op hierdie elektroniese manier. Here, is ons nog steeds by mekaar, een van gees en een van sin. En dankie Here dat ons wil bid vanmôre, dat U sal kom om ook in elkeen van ons harte te spreek. En Here, dat ons sal weet dat daar altyd hoop vir my as 'n kind van God is in hierdie wêreld. Baie dankie, ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Nou broer en suster, ons nooi vir u om saam met ons te blaai na 2 Korintiërs 12, daar so vanaf die 7de versie af. U is baie welkom by die huis saam met ons te lees of net te luister. Hy sê daar so van die 7de versie skryf Paulus nou, en dat ek my oor die oortreffelijkheid van die openbaring nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, wat my met die vuist slaan, dat ek my nie so verhef nie. En hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat die Here dit so wegneem, of dat hy van my so wyk. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag
word in jou zwakheid volbring. Baie liever sal ek dis in my zwakheid roem, so dat die kracht van Christus in my kan woon. Hy sê, daarom het ek beha in zwakheid, in mishandeling, in noode, in vervolging, in benauwdheid, om Christus wil, want as ek zwak is, is ek sterk. Mijn broer en sister, ek moet rechtig sê, as Paulus sê, daarom het hy eerder beha daarin in al hierdie moeilijkheid, dan wil ek hom absoluut benauw, want ek sê altyd, ek probeer altyd moeilijkheid vir my. Ons sê ons altyd baie keer die moeilikheid soek ons soek hier die moeilikheid nie. Maar my tema van my boodskap vanmôre is net, Paulus het gesê, 3 keer het ek die Here gevra, Here, vat dit weg. Ek dink allemaal van ons het al iewers in ons leven gesê, Here, vat dit weg. Nou ek bedoel, ek hoop nou nie, dit was een mede collega wat saam met jou gewerk het nie. Maar ek bedoel, as daar lyding of swaar kry of sukkel in die leven kom, ek bedoel, niemand van ons hou daarvan nie. En daarom wil ek vanmorgen net so vinnig met die net oor 5 gedagtes praat oor hierdie moeilikheid of hierdie probleme of swaar kry of leiding wat baie keer oor ons leven kom, wat ons ervaar nou in hierdie wereld. My broer en sister, ek glo dat ons in die westerse wereld en vooral in die westerse kerk een totale ontoereikende siening het oor swaar kry, pyn en leiding. Weet, ons is a prosperity kind of society. We're looking for happiness. Ons soek na genot, ons soek na sukses. Jy weet, pyn en swaar kry. Luister gou vanmôre, dit is soos vloekwoorde. Jy moet nie praat daarvan nie. Ek het daarom gesê, dit is 'n taboe. en ons probeer dit bo alles in ons vermoë, probeer ons dit vermy. Maar ek weet nie of jy agtergekom het nie, partykeer in die lewe kan jy dit nie vermy nie. Ek bedoel, dit wat met die wêreld gebeur het, broer en sister, was nie die oorsaak van God nie, dit was 'n klomp ouens wat, ek weet nie wat aangevang het daar in China nie, amen? Ons weet nie of het in die lab was, en ons weet nie of die ouwe rot of een vlermuis geëet het nie, maar ek bedoel, dis mense wat hierdie goed gedoen het. Maar ons moet ook vanmorgen vir mekaar sê, dat God ook dit wat gebeur het, gebruik om met ons as mens te kom praat. Hy kom wys vir ons, daar op 'n stadium in Italië, toe hulle so siek is, word die geld van die balkonne afgegooi, want toe beteken geld nie skielik niks meer. Broer en suster, hierdie lyding is onaangename dinge soos verliese. Ons dink aan mense wat ons aan die dood afgee, ek dink aan siekte, ons dink aan die COVID, en ek bedoel, daar is baie ander siektes, ons dink aan emotionele, en ons dink aan fysische lyding. Weet, ek dink nou vanmôre, ek dink moet altyd aan ons tieners ook dink, dis wanneer die mooie meisie jou afgesê het, jy, die pyn en lyding, die diep liefdesteleurstelling, ek wonder of julle kan onthou, die eerste girl van jou, dis die goeders in die lewe. Nou broer en sister, ek wil vinnig vanmorgen met u oor 5 dinge praat. Eerste plek wat ek vanmorgen wil vraag, 5 vrae. Waar kom hierdie lyding of pyn of swaar kry vandaan? In Romeine 5 vers 12 lees ons, want soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, tot die dood deurgedring tot ons allemaal. Met ander woorde, Paulus sê, die sonde het in die wêreld gekom en nou het hierdie moeilikheid na ons allemaal toegekom. In Romeine 8 vers 20 skryf Paulus dat die hele skepping is aan nietigheid onderwerp. Letterlik, toe die sondeval kom en die mens rebelleer teen sy skepper, toe daar 'n vloek oor die wêreld kom wat ons sonde noem, het daar die sonde nie net die mens getref nie, broer en suster, maar die skepping getref. Nou is daar woestyne en bossies en gras. Jy kan jou grasperk nie vir 'n week op sy eie los nie. Amen, was die ouens wat lief is vir tuinwerk. Ek meen, dan kom die bossies op. Ek bedoel, broer en suster, die goed kom van die sondeval. Of Paulus sê, of David sê in Psalm 51, kyk, in sonde is ek gebore en ongeregtigheid het moeder my ontvang. So, dit kom van die sondeval af. Maar die tweede plek is, en die tweede vraag wat ek wil vra is, wat wys hier die swaar kry in leiding vir ons? Hoor nou mooi, luister gou, jy moet nou mooi luister, dit wys vir ons, daar is iets verkeerd met ons wêreld. Ek weet net, hier het jy al gesê nie,
Hier is definitief iets fout met hierdie wereld. Want broer en sister, as ons kyk wat in ons wereld gebeur, dit laat ons besef, en luister nou mooi, daarom het ons een radikale ingrype van buiten af nodig, om hierdie wereld te verander. Luister gou mooi, Openbaring 21, Jesus, dit is een van my gunsteling tekste. Ons lees daar in Openbaring 21 vers 3. Nou sê die Here daar, en ek het een groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mens, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God sal self by hulle wees, as hulle God. Maar hoor nou mooi, en God sal hulle trane van hulle oë afvee. Daar sal nie meer dood wees nie, daar sal nie meer droefheid wees nie, daar sal nie meer huil wees nie, daar sal nie meer lyding wees nie, want broer en sister, die Bybel sê vir ons, God gaan alles kom nuut maak. En ons moet onthou, eerste koms van Jesus, het Jesus nie gekom om alles nuut te maak nie, hy het gekom om ons as sondaars te red. Hy het gekom sodat die wereld weer kan terugkom na hulle skepper toe, deur Christus. Maar wanneer die Here weer kom, broer en sister, luister mooi, dan kom maak hy alles nuut. So dit sê vir ons, ons het 'n ingrype in hierdie wereld nodig. Maar hierdie ene is vir my belangrik. En luister mooi, in Job 5 vers 7 sê vir ons, hierdie lyding is universeel. Met ander woorde, jy kan nie vanmorgen hieraan troos, jy ly gewoonlik nie alleen nie. Daar is altyd iemand wat saam met jou suffer. Ek meen, ek het vir sy vinnig gisteraand gaan kyk, dat 187 miljoen mense is al geïnfecteer met COVID, en net oor die 4 miljoen mense is dood. Broer en sister, daarom wil ek vanmorgen vir u sê, dat baie keer dink ek is alleen. Ek wil vanmorgen vir u sê, swaar kry en lyding is so swaar krag. Luister gou, dit werk hier, dit werk in Engeland, en dit werk ook in Amerika. Amen. Swaar kry is so swaar te krag. Dit is universal. Maar verder, luister gou, ons as Christene maak soms hierdie fout, want ons dink, Jesus het gekom, en nou gaan al my moeilikheid weggaan. Maar as is daar nergens in die Bybel lees ek, dat Jesus sê, as jy 'n Christen is, gaan jy nie moeilikheid hê nie. Inteendeel, hy sê vir ons, in hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê. Maar hy sê, ek het die wêreld oorwin. Luister gemooi, niemand van ons is vanmôre 'n immuun. Nou die mooi woord vir my is onantastbaar nie. Weet jy, kry ons hierdie ouens wat sê, nie wat weet, niks sal met my gebeur nie. Weet, mense lewe partykeer met 'n illusion en 'n disillusion. Broer, sister, jy is nie gevry waar van probleme en moeilikheid en lyding en swaar kry nie. Ek sê partykeer, ek gaan slaap en ek bekeer niks. As ek môreoggend opstaan, het ek 'n pyn en ek weet nie van waar hy kom nie. Amen. Wat het gebeur? Deur die nag. Ek bedoel, ek dink almal kan met my identifiseer. Hulle sê mos as jy die oggend opstaan, as jy oud is en jy het nie pyn nie, dan is jy nie meer hier nie. So ja, die goeder sê vir ons, broer en suster, dis universal, ons is nie onantastbaar. Maar luister gou vierde plek, waarom en waar vandaan kom hierdie lyding? Luister gou eerste plek, lyding kom as gevolg van persoonlike sondes en persoonlike failure. Nou ek sal 'n paar ander woorde kan gebruik wat ek nie hier mag gebruik nie, maar partykeer is mense baie stupid. Amen. Jy weet, baie lyding gebeur, maar partykeer as gevolg van ons, van myself. En 'n goeie voorbeeld daarvan is Dawid in Psalm 51. Ek meen, Dawid moet op die oorlogsveld wees, maar hy bly by die huis. En daai dag staan hy daar bo op sy dubbel verdieping, dubbel story, en daar is 'n mooi vrou wat besig is om te bad. Jy bad natuurlik nie met klere aan nie, nou julle weet dit. In elk geval, en hy kyk hierdie mooi tannie, en hy sien haar, en daai ou se hare skuif hak uit, en op die einde van die dag sê sy 'n getroude vrou. En nou gaan hy, en hy het roepa, en hy het gemeenskap met haar, en nou sy nog swanger ook. En dan wat doen Dawid? Dawid smeer al sy moeilikheid toe. Hy laat daai vrou se man doodmaak, en die Here sê vir hom, as gevolg van dit wat jy gedoen het, is my naam nou onder die heidene gelaster. En broer en suster, Dawid het al sy moeilikheid gehad, en ek sal bietjie, ek het gesê, ek sal nou hierdie diens so bietjie oor so 1 of 2 of 3 Sondae preek,
dan gaan ons bykie terugkom hier naartoe. Wat het gebeur in sy huis? Die tweede rede waarom ons somtijds lyding en swaar kry, het luister gemooi, is as gevolg van ander mense se sonde. Ander mense se failures, ander mense wat nie kan kyk wat hulle doen nie. Ek sê weer, wat in ons wêreld gebeur het, is as gevolg van dit wat daar in China gebeur het. En ek bedoel, broers, jy is in elk geval nie veronderstel om rotte en wat vleermuise te eet nie. Dit is wille goeters. En nou sal ons nie oor die ander goed praat, maar wat ook al die rede was. Broer en suster, baie keer in ons lewe kom daar pyn in ons lewe, luister nou mooi. En ek dink almal kan met my saamstem as gevolg van dit was iemand anderste. Dit wat 'n ander ou gedoen het. En ek bedoel almal kan vanmôre met my getuig. Iemand het al iets aan jou gedoen. Dis ander mense. Die derde rede en vir die voorbeeld hiervan is in Genesis 37 tot 50 die lewe van Josef. Nou ek stem saam, Josef was 17 jaar oud, hy was heeltemal te groot vir sy skoene. Jy weet, ek meen, hy het by sy broers gaan brak oor sy drome, en sy pa het hom nog die wit broodjie bo alles gemaak. Kyk, sy boeties het hom gehaat, want hulle het gedink, jou klein bederfde, klein wat sy naam, en op die einde van die dag, in so mate so dat hulle besluit, hulle gaan hom doodmaak, maar uiteindelik verkoop hulle hom. En ons sien hoe eindig daar in Egypte en later beskuldig 'n mooi vrou omdat hy by haar wou aanlê en hy was onskuldig en hy sit sommer 2 jaar in die tronk. Kyk, as ek 2 jaar in die tronk moet sit vir iets wat ek nie gedoen het nie, sou ek 'n baie kwaad verbitterde mens wees. Die derde rede, waar kom leiding vandaan? Dis magte wat buite ons beheer is. Broer en suster, ek en u het nie beheer oor alles in die lewe nie. Weet, partykeer sê mense, die Here beheer alles. Broers, as God beheer nie alles op aarde nie, ja, hy is uiteindelik in beheer. Maar dit was nie die Here wat daai ou se kar dig maak het, dat daai ou my vasry nie. Dis hy, daai ou wat nie kyk wat hy doen nie. Nou, daar's 'n pragtige voorbeeld in die Bybel hiervan, in Lukas 13 vers 4. Daar was 'n toring in Siloam wat omgeval het en 18 mense is dood. Daar was nou daar in, ek dink in Florida, was daar so 'n woonstel blok of iets wat so mekaar getuimel het in 'n klomp mense is dood. Nou ja, ons kan dit miskien terugvoer na menslike failure, maar dit was kragte buite ons beheer. Ek meen as 'n tornado of 'n orkaan of 'n wat se naam 'n aardbewing kom, dis ons het nie beheer daaroor nie. So en dit bring ook lyding en suffering vir mense. Maar die laaste ene is die vyandigheid wat daar somtyds is teen gelowiges of kinders van die Here. Nou, ons in Suid-Afrika word nie vervolg so seer fisies nie, maar daar word maar teenoor ons gediskrimineer. En daar is maar partykeer in hierdie partykeer binne so 'n kommunistiese stelsel somtyds 'n aanslag op die kerk. Dit verseker. Maar broers en susters, daar's medebroers in van ons kinders van die Here wat vanmôre suffer in Noord-Korea en in oosterse lande waar hulle vir hulle geloof doodgemaak word. En ons sien, daarom sien ons vanmôre lyding is as gevolg van verskillende goeters. Die sonde, my persoonlike sonde, baie keer sê ek, weet baie van ons goeters gaan nie met my saamstem, bring ons oor onsself. Amen. En ander ouens of goed waaroor ons nie beheer het nie. Maar nou ten slotte die laaste vraagie wat ek vanmôre wil vra is, wat is die doel, wat leer as ons deur hierdie suffering kom? Vinnig, ek gaan net 5 goed noem, of 6 goed noem. Die eerste plek, wanneer daar swaar kry en lyding in mense se lewe gebeur, kan dit wees dat God dit wil gebruik om sy naam te verheerlik. Ons vind in Johannes hoofstuk 9 vers 1 tot 3, hierdie ou was blind gebore. Nou kom sy disippels na hom sê, Here, hoekom is hierdie ou blind gebore? Is dit sy pa of sy ma se skuld? Ek meen, dalk was hy geneties. Nou sê die Here, nee, dis nie een van hulle se skuld nie. Dit was nie die pa of die ma nie, maar hoor nou mooi, hy is blind sodat God verheerlik kan word. Halleluja. Broers, ek het al gesien hoe God hom verheerlik. Maar in die tweede plek, dis 'n geleentheid vir ons om te groei as 'n persoon, maar luister nou mooi, ook geestelik. 2 Korintiërs 12 vers 9 tot 10. 'n Gedeelte van Paulus wat ons lees. Hy sê dis letterlik, sê hy, dis soos
iemand wat om met een skerp voorwerp heel dag steek. Hy sê die doring in sy vlees, dit wat ons gelees het. Hy sê letterlik in daai ding, letterlik de drip van pyn. So ek is oortuig, Paulus het een of ander erge ding in sy lyf gehad, of definitief iets wat hom baie pyn veroorsaak. En broer en sister, maar wat skryf hy? Hy sê dat dit het hom verhoed, dat hy nie sou in homself roem nie. Met ander woorde, dis 'n gegroei geleentheid. In die derde plek, dis 'n geleentheid om te leer om deursettingsvermoë. Jy weet daar in Jakobus 1 vers 3 tot 4 skryf Jakobus, luister nou, ag dit loutere vreugde wanneer jy in allerhande toetse kom. Nou broer en suster, ek bieg, nou, ek het nog nie daai ding lekker reg gekry nie. Dis nie asof ek moeilikheid kom sê ek, enigiemand? Nee, ek sê no. Vat dit weg. Nou, wat is die tema? Vat dit weg, Here. Broer en suster, dis verseker nie 'n aangename. Maar weet jy wat sê die Here? Ag dit loutere vreugde wanneer allerhande toetse oor jou lewe kom, want hierdie goed toets jou geloof en dit leer jou om deursettingsvermoë. Dit leer jou geduld, die geduld van Job. En broer en suster, as ons kan sien dat God ons karakter vorm, sodat ons, ek meen daai teksie sê, sodat ons gevorm kan word as kinders van die Here. As ons kan sien dat hierdie dinge gebeur met 'n doel. Maar in die vierde plek sien ons ook hoe dit ons geloof suiwer. In 1 Petrus 1 vers 6 tot 7 sê hy dat julle geloof gesuiwer word soos goud. Hy sê wanneer ons in allerhande probleme kom. Ek wil dalk net vinnig gou daar vir u lees. Dit is vir my so kosbaar. So kom ek lees gou Jakobus en hy sê ag dit loutere vreugde my broeders wanneer julle in allerhande beproewinge of toetse val. Omdat julle weet dat die toets van julle geloof jou geduld leer. Dis broer, nou ek moet regtig bieg, nou ek sukkel al baie lank om hierdie geduld te leer. Ek bly ongeduldig. Hy sê verder, maar wanneer hierdie geduld tot sy volheid gekom het, met ander woorde, wanneer geduld jou geleer het om geduldig te wees, hy sê, dan produseer dit. Dit maak dat jy sonder gebrek sal wees en aan niks kort kom nie. In Petrus, kom ons lees gou daai versie in Petrus, kosbaar, hoor wat sê hy, daarin verheug julle nou, al is dit nodig wanneer julle onder allerhande toetse kom, allerhande moeilikheid, allerhande lyding kom. Nou wees hy verheug jy. En dan sê hy, sodat die beproefdheid of die toets van julle geloof, wat kosbaarder is as goud, wat vergaan maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en heerlikheid by die openbaring van Christus. Met ander woorde, die reiniging en die suiwering van ons geloof. Maar die vijfde plek, in 1 Petrus hoofstuk 4 vers 9 sê Paulus, dit is 'n geleentheid wat ons leer om God dieper te vertrou. Amen. Ek wil jou sê in jou moeilikheid, ek wil sê toe ek so op my siekste was in my COVID, kyk ek het lanklaas so baie gebid. Maar dan bid jy. Ek meen, dis nie dat ek nie gebid het nie, dis net ek het nou baie meer gebid. As ek daai nagte wakker lê en ek kan nie slaap nie en ek lê op my rug daar of op my maag sodat my longe kan werk. Kyk dan bid ek. En ek moet ook bieg, ou bid maar en sê Here asseblief spaar my bewaar my. En ek wil graag net daai versie vir julle lees. Daar is 1 Petrus 4 vers 19. Kosbare versie. Wat ek net daar kom hier sê 1 Petrus. Sê so laat dan ook die wat volgens die wil van God lei, met ander woorde dat hulle wat volgens die wil van God lei, hulle siele aan hom as getroue skepper toevertrou met goeie dade. Met ander woorde wat? Dat hulle, ek is jy, dat as jy lei, dat dis asof jy jou siel aan die Here toevertrou. Maar die laaste, 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 5, Paulus praat daarvan en hiermee wil ek afsluit vanmôre. Hoor nou mooi. Hy sê wanneer jy suffer en wanneer jy ly, dan leer jy om deur die Here vertroos te word.
Ik weet niet of jy dit al ervaar het, maar as jy deur 'n moeilike tyd gekom het, en jy kom aan die andere kant uit, en die Heer het jou gedra, en die Heer het jou vertroos, hy sê dan, vertroos ander mense met diezelfde troos waarmee die Heer jou getroos het. Broer en sister, daar is niks in die lewe wat so powerful is. As iemand deur iets in sy lewe gegaan het, en ek glo julle allemaal het al deur goed in julle lewe gegaan. Ek bedoel, jy praat uit first-hand experience uit. Ek sê weer vir die ouens wat COVID liggies gekry het, hulle moet nie met ons praat nie. Hulle is die 80% mense wat het liggies kry. Dan as die ouens wat het meer erger kry, 15%. Dis ons ouens. En dan is daar die 5% wat suurstof en uiteindelik op die ventilators beland. Maar broer, as jy COVID liggies gekry het, kan jy nie sê, dit is niks nie. Nee, wat ek sê, kry hom weer. Dan kry jy omdat jy daar in die hospitaal beland, dan jy verstaan. Jy sien, ek sê dan, wanneer jy deur God vertroos is, wanneer jy daar deur is, dan kan jy ander gaan vertroos, wat ook deur die goed gaan. Amen, is dit nie waar nie? Ek meen, dat is nik in die lewe soos experience nie. Goed wat jy beleef het. God maak van jou, iemand het sê enige gesê, God maak van jou lemons, maak een lemonade. En ek wil vandag vir jy sê, dan kan ons ook ander mense gaan vertroos. Ek sluit af. Ek meen ons allemaal gaan met my saamstem. Daar sta in ons leven wat vir ons die Heere vraag, Heere asseblief, vat het weg. En die Heere sê vir Paulus, nee, my genade is veel genoeg. En daar sta in ons leven, broer en sister, wanneer ons dier hierdie universele, dis universal, wat jy of zwaar kreeg, en daar is so baie dinge, jou werk verloor, ons dink aan mense wat nou in lockdown 4, ek bedoel, daar is mense wat werk verloor, en ons vraag vir die Here, hoe nou, daar is soveel mense wat nog siek is, ja, daar is selfs mense wat sterwe, en ons vraag, waar is God in al hierdie dinge, broer en sister, God is nie vanmorgen die bewerker van leiding nie, maar God gebruik dit, In ons levens, om ons te leer, sy eer, hy kom om vir ons te laat groei, hy kom vir ons geduld leer, hy kom vir ons geloof suiwer, hy kom om vir ons te leer, om dieper te vertrou, ja, en hy kom om ons leer, sodat ons ander mense kan sê, weet jy wat, ek verstaan wat jy praat, en ek vertel jou, die Heer het my vertroos, kom ek gaan jou vertroos, soos God my vertroos het, amen. Kom ons sit net so, daar by die huise, kom ons sit net so, dan bid ons en dan sluit ons af. Ach wonderlike Here, dis nie altyd maklik om oor moeilikheid te praat nie. Here, u stuur nie goed oor ons lewe om ons hard te maak nie, maar jy stuur dit in ons lewe om ons taai, om ons sterk te maak. Here, want ek het met allergie gestudeer, ek was met allergiese ingenieur. En Here, daar het ek geleer, harde goeders breek maklik. Maar Here, 'n taai ding, jy kan hom maar buig, hy breek nie. En so kom jy ook om ons te leer, om ons taai te maak, sodat ons sterk kan word in hierdie wêreld. Want Here, hierdie wêreld is beslis nie 'n plek, Here, waar het altyd maklik gaan nie. En ek glo soveel kan vanmôre saam met die dominee sê, amen, dominee Gerard, ek stem so saam met jou. Maar dankie Here, dat u betrokke is in ons lewe. Ek sê jou nooit begewe en jou nooit verlaat, omdat jy dan 'n doel het ook, met wanneer hierdie moeilike tye oor ons kom. Ons eer en ons aanbid u in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Broer, sister, kom ons gaan, daai prachtige, ek kan nou nie doen of het liedboek 516 is, voel jy soms of die Here te ver is, en dan gaan ons afsluit vanmôre, dan sing ons dit lekker saam. Ons wag net vir die noot van die orgelis, en dan sing ons dit lekker saam.
Yeah.